Ons mense is geestelik blind en doof, my liewe broers en susters. Baie van ons slaap baie lekker terwyl Satan partytjie hou. En dis absoluut absolute waarheid. Daar's hoeveel mense tussen ons onder wit brein en swart, nie net in Suid-Afrika maar die hele wêreld wat geestelik blind en doof is. Baie van hulle slaap, geestelik slaap hulle en Satan hou lekker partytjie tussen ons. Hoor vandag die woord van die Here. Ek is amper klaar. Daar staan geskrywe, luister wat die Here sê. Johannes 8:48 tot 53. Die Jode toe vir hom gesê, ons het mos gesê, jy is 'n Samaritaan en van die duiwel besete. Jesus het geantwoord, ek is nie van die duiwel besete nie, maar ek eer my Vader en julle doen my oneer aan. Ek soek egter nie na die eer vir myself nie. Daar is een wat eer vir my soek en hy is regter. Dit verseker ek julle, as iemand my woorde ter harte neem, sal hy in alle ewigheid nooit sterwe nie. Die Jode sê toe vir hom, nou is ons seker dat jy van die duiwel besete is. Abraham het gesterwe en die profete ook en tog sê jy, as iemand my woorde ter harte neem, sal hy in aller ewigheid nooit sterwe nie. Jy is tog nie groter as ons voorvader Abraham wat gesterf het nie en die profete het gesterwe. Wie verbeel jy jou, is jy. So dis duidelik, wat was die probleem daar? Hulle kyk vlees. Hulle kyk die gees, hulle het nie verstaan wie staan voor hulle, hulle het nie die geestelike aspek verstaan nie, en dat Jesus die ewige lewe vir elkeen van ons kan gee wat in hom glo. Maar as jy vandag vir my sê, jy's 'n Christen, moet jy vleeslik en geestelik na 'n saak kan kyk, en jy moet kan self ondersoek doen, tekenbord toe gaan, en kyk na jou swakhede en jou foute, en self ondersoek doen, en die aangesig van God soek, die stem, sodat jy weet die pad wat jy stap, dis die pad wat die Here, dis sy wil vir jou, hy gaan jou daar bewaar, hy gaan jou daar beskerm. Kom ons gaan verder na die volgende skrifie toe, Johannes 9 vers 39 tot 41. Toe sê Jesus, ek het na hierdie wêreld toe gekom met die oog op 'n beslissing, sodat die wat nie kan sien nie kan sien en die wat sien kan blind word. Party fariseer wat by hom was, het dit gehoor en vir hom gesê, ons is mos nie blind nie. Jesus antwoord hulle, as julle blind was, sou julle nie skuldig gewees het nie. Maar nou sê julle ons sien, daarom bly julle skuldig. Hoekom? Omdat hulle geestelik blind en doof was. Verstaan jy? Hulle het nie verstaan waarna hulle kyk. Hulle was geestelik totaal en al blind en doof. En dis hoekom Jesus Christus hierdie woorde vir hulle gesê het. Dan gee die Here ook vir ons Handelinge 28 vers 25 tot 28, wat die Here vir elkeen van julle gee. Luister baie mooi. Hoe waar is dit tog wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders gesê het? Hy het gesê, gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle, julle sal hoor en hoor en tog niks verstaan nie en kyk en tog niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp, hulle het hulle ore toegedruk, hulle oë toegemaak, sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maak. Julle moet nou goed verstaan dat God se boodskap van redding na die heidene nasies toe gestuur word. Hulle sal luister, sodat hulle geestelik blind en doof. Hulle is wakker, maar hulle is nie wakker nie. Huh? Alright, so hulle sien, maar hulle sien nie. Verstaan jy? Hulle hoor, maar hulle hoor nie. Hoe preek ons? Ek preek al oor die 9 jaar wat ek hierdie geestelike aspekte vir mense, en tog is mense geestelik blind en doof. My liewe broer en suster, familie, vriende, vriendinne, ek kan mense vir jou uitwys wat week in en week en dag uit by die kerke sit. Vir God. God is vir hulle baksteen. Hulle is geestelik so blind en doof. Hulle verstaan absoluut niks van die geesteswêreld nie. Niks, absoluut niks. En hulle kyk hierdie hele wêreld te vlees nie en gees nie. Weet jy wat, dis asof ons kerke in okkultes en sektes verander het. Spilonke! Daar's geen krag in die geloof nie. Dis hoekom die Here sê in 2 Timoteus 3 vers 4 en 5, hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal die uiterlike skyn van God sien, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. 1 Korintiërs 4:20. God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar van krag. Hoe baie van ons lyk soos wit gepleisterde grafte. Buite lyk ons mooi vroom en wit, maar hier diep binne is waar die probleme lê. Waar die bose magte manifesteer, wat die dooie bene, dit was Satan manifesteer in die siel en geestes. En dis hoekom die Here ons geleer te bo word aan sy vrugte geken. En jy moet dit vleeslik kan kyk en jy moet dit ook geestelik kan kyk. Net jy weet waar jy staan, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus. Net jy weet hoe kyk jy na hierdie wêreld, geestelik, vleeslik,
Net jy weet of jy met God 'n verhouding het. Net jy weet of jy in heiligheid en eerlikheid en opregtheid God gehoorsaam en respekteer en of jy in sondes volhard en sondes leef omdat jy 'n halwe waarheid en leuen wat uit die put van die hel uitkom glo. Glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe. Kom ek vertel jou iets. Dis niks anders as 'n leuen uit die put van die hel uit. Nie hoor dit ek vandag. En dis hoekom met al hierdie kerke ons land uit mekaar val. Alles word uit mekaar uitgeruk. Hier is nou absoluut niks wat meer vooruit gaan nie. Satan op sy beste. So maklik soos dit. Gaan nie oor wat 'n kleer jy is nie. Maak nie saak. Gaan nie oor wat 'n taal jy praat nie. Dit gaan oor wat hier binnekant. Alles gaan oor gees. En die dag wanneer jy in gees begin na alles kyk, daai dag sal jy volwaardig groei en sal jy begin voel hoe proe dit om steeds te eet in jou geloof. Definitief. As ons kyk na sonde, as ons kyk na die sonde, so sabbatdag, onheiliging, homoseksualiteit, voorhuwelikse seks, mense wat in die naam van die Here praat en optree sonder sy toestemming, die wat verkracht, die wat vermoor, die wat besig is met afgodsdienste soos vrymesselary en broederbonders en satanisme en okkultes, allerhande valse gelowe aanjag. As ons kyk na sonde, jy kry, die Bybel wys vir ons wat sonde is. In vleeslike taal praat ons van die sonde, soos ek het nou by die naam genoem het. In geestelike taal, as jy na die ander wêreld kyk, dan praat ek van Satan en sy bose koninkryk. So in die vleeslike wêreld noem ons dit sonde, in die geestelike wêreld noem ons dit Satan en sy bose koninkryk. Nou luister baie mooi wat ek nou gaan sê. In vlees lyk enige sonde baie onskuldig. Maar as ons in gees kyk, dan begin die hele situasie anders lyk. Is dit nie waar nie? Want dan begin die swart en die wit, die duisternis en die lig, verstaan jy, begin nou bots, verstaan jy, goed en kwaad. Wat is daar nog, lig en duisternis, leuen en waarheid, God en Satan, vertel jy, as ons dit in gees begin kyk, dit is waar die lig en die duisternis geskei word, olie en water kan nie meng nie, yster en klei kan nie meng nie, die woord is hard en duidelik, moenie met 'n ongelowige aan dieselfde juk trek nie, hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis, hoe kan daar eenstemmigheid wees tussen Christus en Belial, hoe kan 'n gelowige dieselfde belange hê as 'n ongelowige. Hoe kan 'n ooreenkoms tot stand kom tussen die tempel van God en afgode? Kyk in gees, nie in vlees nie. Alright, baie baie belangrik. So die Bybel is nie net 'n ou vervelige stuk boek wat jy daar in die kas gooi en hy het geen waarde nie. Ek kan vir jou sê daai boek het geestelike krag en waardes en jy moet dit vleeslik en geestelik kan verstaan en kyk en net die skrywer, net die offer van daai boek is daar by jou elke keer as jy daai boek oopmaak. Is die enigste boek wat die skrywer van die boek elke keer by jou is as jy hom lees. Dit is ongelooflik. En dit is hoe die krag van die Heilige Gees wat daai boek is deur die Heilige Gees geïnspireer. En ek weet daar 'n bietjie vertalings, 'n bietjie afvalligheid, maar op die einde van die dag, ek luister na die stem van die Heilige Gees en die Here breek die Bybel vir my oop. En hy bring die waarheid en die halwe waarheid en die leuns op die tafel. Hy sit dit op die skinkbord neer. En dit is vir my eer en 'n voorreg om God op hierdie vlakke te aanbid en dien. Nou luister baie baie mooi. Kyk dit in gees, nie in vlees nie. Baie belangrik. Die Satan wag jou in geestelik, hoor jy? Hy soek jou val. Alright. So as jy jou sabbatdag onheilig, lekker cricket kyk en sport kyk op 'n Sondag en dit is nou volgens jou dag, die dag van die Here. Dis nou wanneer jy kerk toe gaan waar jy jou hand opsteek en vir almal vertel wat 'n goeie Christen jy is. Maar op jou sabbatdag gaan sit jy in restaurante, jy ondersteun shopping malls en sangkunstenaars, jy gaan sport kyk en ag wat jy jou besighede ondersteun, dan is jy deel van die probleem, met alle respek. Soos ek in gees na jou kyk, as jy pik swart, soos Satan jou deurtrek met sy saad van duisternis. Alright, kyk deur gees. Nou die Satan wag jou in met elke sonde wat jy in die agtergrond doen, of jy egbreek pleeg, jou man of jou vrou verneek, of jou kind verkrag, of molesteer op 'n tas, of pornografie kyk, of afgodsdienst beoefen, of homoseksualiteit beoefen, of saam met 'n hond seks hê, 'n dier seks, sê, hier sê die Satan wag jou in, hy soek jou val, en die skrif wat die Here daar gee is Genesis 4 vers 7, wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie, as jy nie goed doen nie, die sonde, Satan en gees, wag jou in daar buite, en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers, alright, baie baie belangrik, dit vertel jy die vermaning, die woord na jou toe kom. Jy moet hom sien vir wie hy is. Hoekom jy soos 'n donkie teen 'n paal vasstap en dan wakker skrik?
Nou weet jy wat ongelukkig baie van ons is klaar in geestelike ketting vas. Dis hoekom ons absoluut geestelike blind en doof. En dis hoekom baie van ons die wêreld geniet hier buite. Ek het nie probleem as jy ateïs is nie. Ek het nie probleem as jy ander gelowe aanhang nie, maar as jy sê jy's 'n Christen en jy's deel van hierdie probleem, wil ek vandag vir jou sê jy het groot probleme en jy's besig om ons God en ons Here se koninkryk in oneer te bring. Jesus Christus se naam in oneer te bring. Jy's besig van God se genade van Jesus se kruisdood 'n bespotting te maak. En jy sal moet bekeer, jy sal moet terugdraai na die Here toe, jy moet die aangesig van God gaan opsoek, jy moet bekeer en sonde bly doen, jy moet jou lewe gaan regmaak, definitief. As jy in sondes volhard of in sondes lewe, gee jy vir Satan die reg om vir God binne sy troonkamer te laster. Weet jy dit? Dit wat geestelik gebeur. So jy doen die daad in vlees, weet jy wat gebeur geestelik? Satan kom tart vir God, hy kom bespot God, hy tart God uit. As jy in sondes volhard en in sondes lewe, gee jy vir Satan die reg om vir God binne sy troonkamer te laster. Weet jy dit? En weet jy wat dit wat uit my mond uit kom, gaan ek nou staaf en bevestig. 2 Samuel 12 vers 14. Wat het Dawid gedoen? Hy het oorspel gaan pleeg met Batsheba, getroude vrou. Hy was indirek verantwoordelik vir Uria se dood. So hy het moord ook gepleeg. Verstaan jy? 2 Samuel 12:14. Maar omdat jy deur hierdie daad die vyand van die Here aanleiding gegee het om hom te laster. Wie is die vyand van die Here? Satan. Om hom te laster, sal hierdie selfde kind wat vir jou gebore is sterwe. Dit was die eindresultaat vir Dawid se ongehoorsaamheid. Daai kind wat deur Batsheba in oorspel verwek is op die einde van die dag gesterwe. Dit was die op die einde van die dag die prys, maar ongelukkig het die swaard ook nooit weer uit Dawid se huis uit. Van daar af het sy hele lewe eintlik maar uit mekaar het geval. Ons weet hoe sy een dogter verkragt deur die een broer en die ander broer het die ander een doodgemaak en die een broer het vir Dawid vervolg. Daai hele huisgesin het uit mekaar het geval van daar af. En dit wys jou net wat die impak van sonde op mense se lewens het. En baie mense het nog nooit sondebrys gedoen. Baie mense het nog nie bevryding ontvang en dis hoekom dit gaan nie net oor die daad in vlees nie, dit gaan oor wat in gees gebeur. Dis twee wêrelde, 'n vleeslike wêreld en 'n geestelike wêreld waarmee jy wat jouself 'n Christen noem, rekening moet hou. Jy moet altyd geestelik na alles kyk. Dis hoekom God sê ek is in gees. God is gees. Jy moet my in gees en in waarheid kan aanbid. Dis waaroor alles gaan. Maak nie saak wie staan vir jou, pa, jou ma, jou broer, jou suster, jou oom, jou tannie, jou neef, wie ook al. Maar sy vrugte sal jy sien. Weet jy wat? Hierdie persoon het dra nie vrugte nie. Weet jy wat? Hy sê hy's 'n Christen, maar hy hoer rond. Vertel of hy slaap rond of hy lewe buite eeg, buite die huwelik. Hoer hy rond en hy ek bedoel, hoe moet jy vir so 'n persoon respek hê? Vertel jy? Ek wil jou sê, 'n boom word aan sy vrugte geken en dis hoe jy leer, dis hoe jy onderskei. En dis hoekom die Here gesê het, nie almal wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan, maar net hy wat die wil van God doen. 2 Korintiërs 6 vers 7, ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen, nie die wil van Satan of die wil van ander mense of die wil van jouself nie, die wil van God definitief. As jy in sondes lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, jy is 'n slaaf van Satan. Die Satan misbruik jou as 'n vesting om al sy vuil werk deur jou te doen. Dis wat gebeur. Kyk dit vlees en kyk dit gees. Verstaan jy? Jesus sê in Johannes 8:34-36, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde in vlees. So jy doen Sabbatdag onheiliging. So wat is jy? Jy's 'n slaaf van die sonde, okay, want jy's teen God se wil. As jy Jesus Christus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. Alraai. So baie belangrik, jy's 'n slaaf van die sonde. In geestelike taal is jy jou Sabbatdag en heilig is jy 'n slaaf van Satan. So hy gebruik jou as 'n vesting om al sy vuil werk te doen en vir baie ander mense is jy 'n struikelblok. Maar die Here sê in 36:36, eers as die seun julle vrymaak, sal julle werklik vry wees en dis absoluut die waarheid. Kyk nou hierdie vers wat ek ook vir julle nou gee in gees, ok, vlees en dan gees, Romeine 7:20, en as ek doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Nou gaan ek dit in gees lees, en as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die Satan wat in my woon. So hy misbruik jou as 'n vesting om al sy vuil werk te doen, en dis hoekom môre daar hoor jy nie 'n ou paat my dogter verkrag. Ok, of 'n ouma het by my seun aangelê.
Verstaan jy? Of weet jy wat, hierdie swart ou nê, weet jy wat, hy 20 jaar vir daai plaasboer gewerk, daar gaan sny hom keel af. Of weet jy wat, hierdie huis, hierdie man wat in die tuin werk, het 15 jaar vir ons gewerk, pragtig, daar kom en hy verkrag my vrou. Dit wat gebeur, Romeine 7:20, dit is Satan in hom wat te misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen. Ongelukkig, baie van julle drink melk, julle eet nie vleis nie, dis hoekom julle hierdie dinge nie verstaan nie, dis hoekom Satan julle allemaal oor aan sit, en omdat hy homself geniet in Suid-Afrika, en selfs in die hele wereld, waar jy ook al bly, hierdie boodskap is vir elke land, verstaan jy, elke kontinent is hy bedoel tot die ewige, tot die uithoeke van die wereld, van Godse skepping, is hierdie woord, is daar vir allemaal geestelik, vleeslik, verstaan jy, dit waar oor hierdie boodskap gaan, dis hoekom die Here my opdracht hier om te gemaak het, 1 Petrus 5:8, wees nugter, wees wakker, jylle vijand, wie is jylle ware vijand, Satan, die duivel, loop rond in sy bril nie op soek na iemand om te verslind, so jy kan hom nie sien nie, sien dat hy hier voorbij jou huis kom, voorbij die hekke en jou groet en jou hond laat blaf nie, hy is in gees, en hy loop rond, of hy by die werk is, en of hy by die huis is, en of hy by vakanties is, of hy op die plaas is, en in jou strandhuis, hy is all over a show, en hy is daar, soos 'n brilleeuw, op soek na iemand om te verslind en te verskeer, en jy moet begin reg onderskei, geestelik en vleeslik, moet jy kan kyk na die wereld, anders te gaat hy vir jou goed oor aan sit, definitief, daar is twee geestelike koninkryke, as jy dier Godse oe na hierdie wereld kyk, soos ek nou ook gesê het, God en Jesus' koninkryk, ons koninkryk en Satan, en die Antichrist'se koninkryk, met al sy bose macht en dood, dis hoe dit lyk in gees, as jy dier Godse oe kyk, verstaan jy, wil jy hemel toe gaan, wil jy hemel toe gaan, dan moet jy Godse woord onvoorwaardelik aan gehoorsaam, jy moet eerbied en respect vir Godse opdracht en bepalings hê, jy moet die wet en gebooie kan ken, en daar volgens leef, God is heilig, ons moet ook heilig lewe, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie, ek dank julle vir die absolute eer en voorreg, om hierdie woord vir julle te kan gee, hy is hard, hy is op die man af, dat die Heer in jou gees en jou hart werk, en leer om, die dag as jy alles geestelik kyk rondom jou, sal jy in jou hele lewe nooit ooit weer terugkyk, jy hoor wat ek vandag vir jou sê, want jy gaan so groei, jy gaan so leer, en jy gaan deur Godse oog kyk, en jy gaan groei, en jy gaan minder word, en God gaan hordes, duisende siele deur jou kan red, en jy gaan die belangrikste van alles, jy gaan die vyand kan sien vir wie en wat hy is, sorg dat jy die Here gaan opsoek, sorg dat jy sy stem kan hoor, gaan doen sondebelydenis, gaan doen bevryding, kom in suiwerheid en heiligheid voor die Here, maar die belangrikste van alles, bekeer, en bewys jou bekering met daar wat by jou bekering pas, draai weg van die sonde af, jy gaan God nie met sonde behaag, God haat sonde, onthou dit altyd in jou lewe, onthou die woordkie sonde, het 'n vleeslike betekenis, maar het ook 'n geestelike betekenis, en as jy deur Godse oog kyk, is dit een van twee, of jy het warm, of jy is koud, want as jy in die middel is, gaan God jou in elk geval uitspoeg, volgens Openbaring 3 vers 15 en 16, so maak jou keuses, maak jou besluit, die Here weet, jy het hierdie leerstelling, het jy geluister, maak seker, doen self, en gaan tekenbord toe, en sorg dat jou lewe reg is, elke dag van jou, elke dag, lewe of dit jou laaste is, dan weet jy is reg, jy wil nie voor Jesus Christus staan en hakel, en jy wil weet waar jy heen gaan, kom ons maar geoot, dan bid ons vir die Here, Vader, ek kom in Jesus Christus, en ek dank en ek eer en ek prijs jy, om 'n boodskapper te wees, van jy koninkryk, Here, dank jy vir die brood, wat deur my hart gekom het, niks wat ek sê, niks wat ek doen, is uit myself, dit is jy, heilige geest, wat in my lewe, wat die praat werd, deur my gedoen het, en ek prijs jy daarvoor, dat jy die woorde, soos kool op my tong kom leed, dat uit my hart uitborrel, levende borrelende water, uit my binnenste uitvloe, en dat die lig en die kracht van jy gloor, en jy almag uit my binnenste uitskyn, uit my uit manifesteer, alles tot lof en eer van die koninkryk, ek bid dat die saad wat geval het, Here, dat jy die saad sal behoed, bewaar, beskerm, soos vuur oor die land, oor die wereld sal versprei, en daar waar die saad val in die harte van mense, Here, dat jy dit sal behoed, bewaar, beskerm, kunstmis en water sal gooi, en hy lande sal in noes, as die saad ryp is, ek pleit by jy in Jesus Christus, naam, ruk die prop uit hulle oor uit, ruk die skille van hulle oog, maak hulle hart ontvanklik, oortuig hulle die kracht van die Gees, open hulle verstand, om die skrif te verstaan, en Here, maar ek bid, dat jy krachtig sal intree, sal optree, en dat jy op die einde van die dag, bo alles daar deur verheerlik sal word, alles gaan oor jy, ek dank en ek eer jy vir die voorreg, om 'n boodskapper te kan wees, om hierdie brood, hierdie woord, hierdie echte suiwer evangelie op die tafel te kan sit,
Ons is nie daar met klip en stok, ek is nie daar om vingers te wys en mense sleg te maak, ek is daar om hulle nader aan die Here Jesus Christus te trek, te groei, te bou, en om eenheid te verseker, Here, omdat 1 Korintiërs 1:10 sê, ons moet eensgesind wees, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees nie. Here, help ons, ons het U so nodig, baie mense is geestelik so blind en doof, en ons sien hoe Satan kapitaliseer, ons sien hoe een wolk van duisternis oor die land hang, hoe wolke van vloeke en golwe van vloeke mense tref, ons sien hoe boos is die wereld, ons sien hoe val alles uit mekaar het, ons sien daar is nou absoluut niks wat meer vooruit gaan nie, maar ons het hoop in Jesus Christus, ons het hoop in hom, wat volgens Lukas 1:37, niks is vir jou onmoontlik nie, en dit waar ons stap in geloof, en ons weet, Here, U is die God wat die see oopkloof, dat U die God is wat die onmoontlike moontlik kan maak, U wat die God is wat geestelik en vleeslik vir ons pad kan uitlê. En soos ek bid, soos ek altyd bid, pleit ek by U dat U 'n bonatuurlike wonderwerk veral in ons land Suid-Afrika sal doen, ook in die wêreld, maar ek is gefokus vandag op Suid-Afrika, dat U 'n bonatuurlike wonderwerk in hierdie land sal doen. U wat so massief en groot is, dat geen mens die eer en erkenning daar kan voor ontvang, behalwe ons broer en koning Jesus Christus nie. Dankie Heer dat ons kan hoop hê in Jesus, hy kan genees, hy kan gesond maak, hy kan verandering bring, hy kan herstel, hy is die enigste ware God, wat die harte van klip uit mense se liggaam uit kan rik, vir harte van vleis en liefde en omgee kan gee, hy is die enigste ware God, wat volgens die Esegiël 37:3-10, nuwe lewe in dooie bene kan inblaas, en dit waar ons is, almal het moed verloor, almal draai hulle rug, almal is negatief, almal praat sleg, van my kant al spreek ek net lewe, seën en voorspoed oor Suid-Afrika uit, ek spreek lewe oor die dooie bene, en ek bid Here vir genade, vir barmhartigheid, vergewe die mense wat hulle weet nie wat hulle doen, omdat hulle geestelik blind en doof is, ek sien hoe roer slaat aan die pot van geweld, haat en misdaad, wat hy soek doodbloed te vernietiging, maar Here, U naam is op die spel, kom eis op wat aan U behoort, hoekom moet die Satan ons uittart en bespot, en vir ons lag en vra waar is julle God, kom eis op wat aan U behoort, wat volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis is U die skepper van hemel en aarde, U die mens, die dier, U het alles geskape, U die mens as beeld van God geskape, en U het gesê, dit is goed, en dit waar ek is, ek klim in die boot, het ingeloof, ek loop op water met alles wat ek het, en die rest is geskiedenis, U is in beheer, en ek staan nie my geloof en vertroue in mense en in wapens en myself nie, of in allerhande volks eie instansies en hoe kan ek sê, besighede en wat het ook al is, die groep in die Here, ek staan my volle geloof, liefde, vertroue in U en U alleen, mag hierdie saad die harte van mense vol, mag hulle voorbereid, mag hulle self ondersoek doen, tekenbord toe, sorg dat hulle lewens reg is, elke dag voorbereid sal wees, want die woord sê, U kom soos 'n dief in die nag, soos 'n, ja Here, wanneer jy dit nie verwag nie, dit is hoe U sal opkom, en dit is hoe U sal deurkom, mense sal dit nie verwag nie, en ek bid vandag, Here almagtige God, dat hulle voorbereid sal wees, nie sal wag soos Noag, wat met Noag se tyd, wat die water begin val, en dan begin wakker skrik, of met die dae van Sodom en Gomorra, dan besef, nou het ons verkeer, want as dit te laat, Here, ek bid dat ons voorbereid elke dag sal leef dit ons laaste is, dat ons sal geniet wat U vir ons gee, om mekaar sal waardeer en tye saam met mekaar en liefde sal koester, maar dat ons elke dag sal leef of dit ons laaste is. Dankie vir die voorreg, ek bid U seën hieroor toe. Dankie Heer dat U altyd my gebede verhoor. Die woord sê U verhoor die gebed van 'n sondaar. U verhoor die gebed van 'n regverdige en ek prys U heilige naam in Jesus Christus se naam. Amen.